Hierdie is Martie. Martie het 'n groot probleem. Martie is oorgewig. Maar meer is dit, sy kan nie lees nie, sy kan nie skryf nie, en sy is al 'n volwassene. Martie het net nooit die geleentheid gehad om al hierdie dinge te doen nie. Sy het 'n passie vir God, maar wat gebeur toe? Martie vind Koebaai Vetnoi, en sy gaan kerk toe. En wat gebeur met Martie? Martie kry vir God in haar hart, en sy besluit, sy gaan hierdie ding oorwen. Sy volg Koebaai Vetnoi se plan gedurig. Sy doen die hele Bybelstudie, van hoek tot kant, en as sy iets nie verstaan nie, gaan sy terug en terug en terug, en sy bly vra. Sy vra vir die pastoor, asseblief help my leer om te lees en skryf, die pastoor se vrou. Pastoor se vrou klim in die kerk, die hele kerk omring haar met liefde, en sy begin lees en skryf. Binnekort, dit vat nie lank nie, kry sy dit reg om te lees en skryf. Maar ouens, dit stop nie daar nie. Martie verloor in die proses 30 kg op Koebaai Vetnoi se program. En bo en op, boonbehalwe dit, het Martie besluit, sy wil nou 'n onderwyser word. Kan jy aan iemand dink wat beter is om jou kinders te leer as Martie, wat as 'n volwassene al hierdie dinge oorkom het en weer gelees en skryf het? Nie net dit nie, maar ook dit reg kry om 'n onderwyseres te word. Martie stop nie daar nie. Sy gaan toe verder en sy gaan Israel toe. Sy het Israel toe gegaan om te loop waar Jesus geloop het. Sy kry hierdie absolute ongelooflike Christelike experience. En boom dit wit, om dit te kroon, kom sy terug en sy verloor nog gewig. Julle kan dit nie glo nie. Hierdie vrou is unstoppable. En ek het gevoel, vandag is dit tyd dat die wêreld hoor van Martie Esterhuizen. Martie, ek is geweldig trots op jou, dat jy deel is van Koebaai Vetnoi. Vir my, ek gee jou net die tools wat jy nodig het, maar jy het dit gemaak werk. Mense wat vir my sê, ek kan nie lees en skryf, en sê ek bel vir Martie, sy weet precies wat om te doen. Sy is amazing, en sy kan jou ook inspireer, maar die beste van alles is, sy is plat op die aarde, sy is nie iemand wat baie van haarself dink nie, en sy dra die kroon wat Jesus vir haar gegee het, met passie. Julle, vir alles wat ek vandag vir julle vra is, asseblief, ek gaan Martie, sy weet nie van hierdie video nie, so Martie is 'n baie skaam, teruggetrokke meisie, maar sy is amazing, en sy het 'n passie vir God. Jy moet haar op jou journey gaan volg. Ek gaan na link hierso, hierbo, klik net, ek gaan skryf at Martie, klik daar en gaan volg haar. Kom ons gee vir Martie oornag 'n klomp followers, want ek dink Martie verdien dit. Koebaai Vetnoi.